Welkom by een van my gunsteling onderwerpe, stroombane. Ek het 'n baie oulike storie wat ek gebruik om te verduidelik hoe stroom en wolk en ohm of weerstand werk en hoe hierdie konsepte in mekaar inwerk in serie en parallelstroombane. So, hierdie video is bedoel vir jou as jy of graad 9 is en jy wil net die werk 'n bietjie beter verstaan, of as jy in graad 10, 11 of 12 is en jy wil net recap en jy sukkel dalk met die somme en jy verstaan nie hoekom die potensiaalverskil in serie verdeel word en hoekom dit dieselfde is in parallel en hoekom die serie is die stroom dieselfde oral, maar dit word verdeel in die parallel nie. So ek gaan in hierdie video vir jou daai 3 konsepte verduidelik, die VIR, en ons gaan verstaan hoe hulle saamwerk in 'n stroombaan. En om dit te doen, gaan ek vir jou 'n baie lekker storie vertel. So dit gaan sommer 'n pretjies wees ook. Kom ons spring weg. In my storie hierso is die battery die huis van 'n klomp elektrone. Nou ons weet eintlik in die regte lewe hulle beweeg deur, né? Maar kom ons imagine nou net dat hierdie battery die huis is. Dit is waar die elektrone hulle energie kry as hulle deur beweeg. Hulle ontvang energie hierso. En ek sê altyd, ons imagine 'n klein elektronmannetjie. Ek teken nie baie goed nie. Daar's my klein elektroontjie met sy rugsakkie. En in die rugsakkie is daar peanut butter toebroodjies of wat ook al. Dis 'n baie lelike mannetjie. Ek gaan hom nou uitvee, maar ek wil hê jy moet jou eie prentjie hê van hoe die elektronmannetjie lyk met sy peanut butter toebroodjies in sy rugsakkie reg om skool toe te gaan. En hy verlaat die battery. Ons gaan nou praat oor wat daai peanut butter toebroodjies is en hoe die energie werk, maar kom ons begin net. So daar kom 'n stroom elektrone uit hierdie battery uit. Die selle uit. Nou onthou net, daar is al klaar elektrone in die draad ook, die geleier, want daar is 'n see van gedelokaliseerde elektrone om die atome. Dis onthou metaalbinding vir julle wat in graad 10 is. So hierdie elektrone kan beweeg deur hierdie atome en hulle beweeg nou. Die stroom word aangeskakel en die stroom elektrone begin beweeg. Nou daar's baie van hulle gewoonlik, maar ek gaan nou net 'n paar teken. Okay, dalk is daar soos 'n klompie wat hier uitbeweeg. Kom ons sê daar's soos 20, okay, van hulle wat hier deur beweeg. Nou kom hulle by die skool se hek en daar wag meneer Ammeter vir hulle. En wat doen meneer Ammeter? Meneer Ammeter, hy staan en weet hoe sterk is die stroom. Nou ek wil hê jy moet gou-gou vir my baie mooi dink as jy 'n tros skoolkinders het wat deur die skool se hek moet beweeg. As jy 100 het wat deur die hek moet beweeg in 1 minuut, dan gaan daar redelik baie mense deur daai nou gaping moet beweeg in 'n kort tydjie en dit gaan voel asof daar baie is. Daar gaan 'n baie sterk stroom wees. Maar as jy 20 kinders het wat moet deur beweeg, dan gaan die stroom baie swakker wees, né? So dit gaan oor hoeveelheid wat moet deur beweeg. Okay. Die ander ding wat ons kan doen is ons kan ook sê as daar 100 moet deur beweeg in 5 minute, nee, die stroom gaan nie so baie voel nie, né? Maar as daar 100 moet deur beweeg in 10 sekondes, wel dit gaan baie voel. Die stroom gaan met sterk wees. So stroomsterkte het te doen met hoeveel elektrone moet deur beweeg en jy kan letterlik aan hierdie elektrone dink as soos stroom. Okay, dis dieselfde met water, né, met 'n rivier. Ons weet almal as daar 'n rivier is en die rivier vernou, dan kry jy rapids. Dis waar daar lekker white river rafting is en goeders, want die selfde stroom moet deur 'n kleiner spasie gaan. So ek wil hê jy moet dink aan stroom hierso. Ons het 'n letterlike 'n hoeveelheid elektrone wat met deur beweeg verby 'n punt in 'n sekere tyd. Hoe korter daai tyd is en hoe meer daar is, dan hoe groter gaan die stroom wees. En in graad 10 leer jy 'n formule hiervoor. Jy leer stroom, die simbool by the way is E vir stroom. Dis ons wetenskaplike simbool wat ons in formules gebruik daarvoor en ons meet dit in ampere. Die afkorting vir ampere is A. Okay, so ons stroom leer jy in graad 10, graad 9, as jy leer, kyk moenie worry hieroor nie. Ons stroom in graad 10 leer ons is I is gelyk aan Q op T.
Kyk hierso, Q is lading, so dit is basies hoeveel elektrone en T is tyd. En wat het ons nou net gesê? Hoeveelheid en die tyd wat in beweeg, daar so deur beweeg, bepaal die stroomsterkte. Hoe korter die tyd is, hoe groter gaan hierdie bedrag wees, hoeveelheid wees, want ons deel deur 'n kleiner hoeveelheid hierso, so daai antwoord gaan groter wees. En hoe groter die tyd is, hoe meer tyd ons daarvoor gee, hoe kleiner gaan die stroom wees. So dit is stroom en dit is hoekom ons altyd 'n ammeter koppel in serie, want hy moet in die middel van die draad kan sit en daai stroom se sterkte kan bepaal. En dit is ook hoekom hy is in serie gekoppel en hy het 'n lae weerstand. Want ons wil nie hy met weerstand bied nie, want as hy weerstand bied, dan gaan hy die stroom 'n bietjie minder maak, né? As daai meneer daar voor daai hek staan en hy doen iets wat weerstand bied wat maak dat die kinders stadiger deurbeweeg. Sê net maar hy staan en blok die hek letterlik met sy hande. Of sê net maar hy staan met 'n klipbord en sê almal moet hulle eers hulle name deurskryf, dan maak hy weerstand. En dan kan die stroom nie deurbeweeg so vinnig nie. So ons wil hê 'n ammeter moet altyd lae weerstand hê en in serie gekoppel wees. Okay, so dit is weerstand. Dit is stroom. Julle verstaan nou wat stroom is. Dan kry ons, ek gaan nou net gloeilampe hierso teken. Ja, ek sure resistors nie. Kom ons sê nou ons het gloeilamp 1 hierso en gloeilamp 2. Nou kom ons sê hierdie is soos die wiskunde klaskamer en hierdie is iets maklik, dis LO. So nou beweeg die stroom af en hulle gaan wiskunde toe. In die wiskunde klaskamer doen hulle werk, hulle werk. So hulle gebruik van hulle energie en omskep dit in produktiwiteit in, né? As hulle nou hulle toebroodjies hierso ergens daar in pouse geëet het, daai energie wat hulle het, spandeer hulle hierso. Maar jy sal met my saamstem, hulle moet van hulle energie los vir die ander klasse, né? So ons het nou net 2 klasse hier, so maar hulle moet van hulle energie hierso los vir LO. So hulle moet van hulle energie hier spandeer, hulle moet van hulle energie hier spandeer. Kom ons maak hierdie wetenskap. Dan sê hulle spandeer min of meer dieselfde hoeveelheid energie in albei klasse om te dink. So hulle spandeer al hulle energie tussen hierdie twee. Jy sal sê soms sê maar hulle split min of meer hulle energie. Kom ons imagine die twee klasse se effort is omtrent dieselfde. Hulle gaan hulle energie split. So as elke elektron sê nou maar 50 joules se energie besit, dan gaan hy dalk 25 joules hier spandeer en dan gaan dalk 25 joules hier spandeer. Nou ons werk nie gewoonlik hier so met joules nie, maar ek gebruik dit net as 'n voorbeeld vir julle. Wel dit joules is betrokke, maar julle gaan nou sien, okay? So nou beweeg hulle terug huis toe en hulle kom by die huis aan. En waar elkeen hierso waar hulle die dag verlaat het, het hulle 50 die huis verlaat in die oggend, het hulle 50 joules gehad, elke elektron. Hierso het hulle dalk nou niks. So ek gaan net 2 punte hierso sit, hier is die punt waar hulle ingaan, hier is die punt waar hulle uitgaan. Ons sê hulle het 50 joules se potensiële energie. En wat bedoel ek daarmee? Ek bedoel, hulle het nog nie daai energie gespandeer wanneer hulle dit daarso het nie. Dit word omskep in ligenergie hierso, wanneer hulle deur hierdie gloeilamp beweeg, doen dit nie? Dan word daai potensiële energie nou omskep in ligenergie in. Maar voor dit is dit net potensiële energie. So aan die begin van die dag het hulle 50 joules wat hulle moontlik kan spandeer. Aan die einde van die dag het hulle 0 joules se potensiële energie oor. So wat ons nou gaan doen is ons gaan die verskil in potensieel energie meet. En ons meet dit met 'n voltmeter. Wat is volt? Volt is ons weet potensieel verskil, né? So dis die verskil in die potensiële energie. En omdat ons 'n verskil meet, moet ons dit meet tussen 2 punte. Want ons kan nie net 'n voltmeter hierso indruk in die stroombaan in nie, want hoe gaan dit dan 'n verskil meet? Dit kan nie. Dit moet oor 2 punte gekoppel wees en dit is hoekom 'n voltmeter altyd in parallel gekoppel word. En dit is ook hoekom 'n voltmeter baie hoë weerstand het, 'n verskriklike hoë weerstand. Want ons wil nie eintlik hê daar moet stroom deurvloei nie. Nie baie nie.
Want ons wil nie die stroom divert van daar af na daar toe dat dit nie deur die battery gaan nie. Ons wil eintlik hê dit moet deur die battery gaan. Ons wil letterlik net meet wat gaan daaraan en wat gaan daaraan. En daarom probeer ons nie die stroom kry om die idee te vrie nie. Dis hoekom die weerstand verskriklik hoog is. Dit is amper soos om vir die skoolkinders te sê, in plaas van om huis toe te gaan, as hierdie kan julle by die skool bly en die hele nag lank leer en eksamens skryf vir geen punte nie, net vir die pret daarvan. Niemand gaan daai roete kies nie, almal gaan huis toe gaan. So dit is hoekom ons die hoë weerstand hierso kies, want ons wil hê die elektrone moet deur beweeg. Okay. So volt se simbool is V. Sy eenheid is volt. En ek skryf dit met 'n hoofletter want volt was iemand se naam. Ampere ook dieselfde hoofletter A want dit was iemand se naam. En dit is sy eenheid. So dit is baie maklik en dit is spanning of potensiaal verskil. Selfde ding. So jy kan altyd dink aan volt as die verskil in potensiële energie tussen twee punte. En om dit nog makliker te maak in jou kop, hierdie is nie die amptelike definisie nie, hierdie is net my manier om dit vir jou maklik te maak. Jy kan dink aan volt op hierdie manier. In graad 10, weer eens graad 9, sê jy hoef nie te veel hieroor te worry nie. Volt is die werk wat gedoen word per coulomb, per lading, okay? So dis met ander woorde die hoeveelheid joules in elke coulomb. Om dit baie eenvoudig te maak, kan jy daaraan dink as die hoeveelheid energie wat elke elektron besit om werk te doen. Dis die heel eenvoudigste manier om daar te dink. So as jy vir my sê iets het 'n hoë volt, dan weet ek okay, die elektrone dra verskriklik baie potensiële energie. As jy vir my sê iets het 'n lae volt, dan weet ek 'n lae potensieel verskil, dan weet ek daai elektrone dra nie baie energie nie. En hulle kan nie baie werk doen nie. Laastens praat ons oor weerstand. So weerstand R, daar's 4 goedes wat dit beïnvloed. Dis die tipe geleier of as ons praat oor geleiers en hoe dit weerstand beïnvloed, dis die tipe geleier of resistor. Okay. So ek gaan jou vra as die skoolgange hierso vir hierdie kinders aan hulle skool toe gaan, as hierdie skoolgange van sand gemaak is hierso, dit gaan mos baie moeiliker wees om op te loop as teëls. So die tipe geleier waardeur daai elektrone beweeg, kan of baie hoë weerstand bied of lae weerstand. Geleiers bied baie laer weerstand as wat nie geleiers doen. So 'n stuk hout bied baie meer weerstand en dit is hoekom jy sonder stroom kry wat deur hout beweeg nie. Okay. Dan die volgende ding is lengte. Om terug te gaan na ons analogy toe, as hierdie kinders moet deur beweeg deur 'n geleier, dit is baie makliker om deur 'n gang te beweeg wat kort is as 'n gang wat lank is. Daar's baie meer weerstand in 'n langer gang. Okay. Dan is daar dikte of wyte. 'n Dun gang versus 'n wye gang. As jy daaraan dink op skool, as jy met deur 'n gang gaan wat baie nou is, dit is baie moeiliker om daardeur te beweeg as 'n gang wat baie wyd is. En dan die laaste ding is temperatuur. Temperatuur is 'n interessante een. So jy sal onthou dat temperatuur in wetenskap praat ons van temperatuur as die gemiddelde kinetiese energie wat deeltjies bevat. Okay, so met ander woorde as deeltjies vinniger beweeg, ek kan nie bewegende deeltjies teken op sê nie. So as deeltjies vinniger beweeg, dan gaan dit baie warmer wees as wanneer deeltjies stadig beweeg. So ek wil hê jy moet dink as jy 'n laerskoolkind is en jy loop op die stoep daarso en almal is besig om rond te hardloop op die stoep. Dit gaan baie moeiliker wees om jou pad tussen daai mense deur te vind as wanneer almal net staan en miskien 'n bietjie weg of 'n bietjie beweeg of heeltemal chipstal staan. Dit gaan hoe kouer die deeltjies is, hoe minder beweeg hulle en hoe makliker is dit om deur te beweeg. So 'n hoë temperatuur gaan vir jou meer weerstand gee. En dit is basies weerstand. Nou dis belangrik om te weet met weerstand kan baie useful wees vir ons want baie resistors het ons aspris hoë weerstand want ons wil hê daai elektrone moet daardeur beweeg en ons wil weet daar moet baie wrywing wees en hitte wees genereer word. Wrywing is die verkeerde woord, maar ja, ons wil weet
het daai elektrone met daardeur beweeg en soveel weerstand voel dat daar hitte gegenereer word as gevolg van die feit dat hulle deur beweeg. En dan kry jy goed soos 'n heater en 'n geyser byvoorbeeld. Daar verhittingselement, dis hoe dit werk. Okay, so nou verstaan jy V, I en R. So ons het 'n baie famous vergelyking van Ohm se wet af, wat ek nie gaan werk met jou in hierdie video nie, maar hy lyk so en ons gebruik hierdie vergelyking vir amper alles. Die groot ding is, as ons hom gebruik, byvoorbeeld vir hierdie gloeilamp, dan moet ons dit gebruik vir die weerstand van die gloeilamp. Ons moet dit gebruik vir die volt wat hierso oor die gloeilamp gemeet word. Met ander woorde die potensiale verskil oor die gloeilamp. En ons moet dit meet vir die stroom wat deur die gloeilamp hierso gaan, nie 'n ander stroom nie. As ons praat van die totale stroombaan, dan moet ons dit meet vir die volt wat oor hierdie battery gespan is. Ons moet dit meet vir die totale stroom wat deur die hele stroombaan beweeg. Ons moet meet vir die effektiewe weerstand, die hele stroombaan se weerstand altesaam. So, ons kan hierdie formule op verskillende maniere gebruik, maar dit moet vir dieselfde ding toegepas word. En daar kom ons nou by ons somme. So ons gaan gou praat oor hierdie stroombane en hoe hulle lyk wanneer in terme van VI en R en hoe hoe hierdie goeders beïnvloed. Okay, so kom ons praat gou oor stroom. Stroom is baie maklik om te verstaan hierso. Ons het ons stroomelektrone wat uitbeweeg uit die battery uit. Dit word gemeet sê nou maar deur 'n ammeter. So kom ons sê ons meet 10 ampere se stroom hierso. Dit beweeg deur die ammeter. En jy kan sien, as jy hierdie stroom het, dis presies dieselfde stroom wat hierso deur beweeg. En dan beweeg dit hierso deur hierdie gloeilamp, doen dit nie? En het dit ergens heen om te gaan, het dit ergens heen om te split? Nee. So dit is onmoontlik vir die stroom se lesing om enigstens anders te wees as 10 ampere hierso. En dieselfde hierso, hierdie selfde stroom het daardeur beweeg en daar beweeg en terug. Hier is 'n baie eenvoudige stroombaan. Dit beteken ons het 10 ampere daar, ons het 10 ampere daar. Dis is die stroom gaan presies dieselfde wees deur al die resistors. So ons gaan hierdie kan skryf as ons totale stroom vir die hele stroombaan, weet ons is 10 en ons weet dit is gelyk aan ons stroom in ons eerste resistor en dit is gelyk aan ons stroom in ons tweede resistor. Okay? So ons weet in 'n serie stroombaan gaan ons stroom oral dieselfde wees. Dit is baie belangrik om te verstaan vir die somme, né? Okay, nou kom ons praat gou oor volt. Kom ons gaan terug na ons voorbeeld toe en ons sê nou elke elektron wat hierso uitkom uit die battery uit hierso, kry 50 joule se potensiële energie. Sê die elektron beweeg deur die ammeter, hy beweeg hierso en dan kom jy so by die gloeilamp en ons het gesê hierdie is die wiskunde klaskamer, né? En hierdie is die wetenskap klaskamer en ons imagine hierdie twee resistors is presies dieselfde. So hulle beweeg dieselfde weerstand, hulle is presies dieselfde in alle aspekte. So hierdie elektron gaan dieselfde hoeveelheid werk moet doen in elkeen van hierdie klaskamers, in elkeen van hierdie gloeilampe. So hierdie elektron kom hierso, hy kom hierso in hierdie gloeilamp en hy moet nou van sy energie spandeer. Maar hy weet ook die wetenskap kom, so hy spandeer 25 joules van sy energie hierso en dan spandeer hy 25 joules van sy energie hierso. Sien jy? Hy het helfte van sy energie hier gespandeer en helfte van sy energie hierso gespandeer. So as ons 'n voltmeter hierso moet span oor hierdie gloeilamp, ons noem dit voltmeter 1 en ons span 'n voltmeter 2 oor hierdie gloeilamp, dan kan jy nou mos sien dat hierdie kom ons meet dit nou nie in joules nie, kom ons meet dit in volt. Ek het die joules net gebruik om jou te help verstaan. Want ons het ons gesê dis hoeveelheid energie wat elke lading het, maar ons gaan nou net praat in terme van volt. Sê nou maar hierdie voltmeter verskaf 6 volt. Ek kan elke elektron, wel nie elke elektron nie, onthou volt is die hoeveelheid joules per coulomb, so dit is 'n bietjie meer gekompliseerd as dit. Maar kom ons imagine nou net elke elektron het 'n volt. Dit 6 volt vir nou. Okay, dit is nie presies hoe dit is nie, maar ek vertrou dat julle dit mooi verstaan. Hierdie is net ter wille van verstaan vir nou. So hierdie elektrone beweeg deur hierdie
hierdie elektron weet, hy gaan met werk doen in albei. So hy gaan 3 volt hierso spandeer en hy gaan 3 volt hierso spandeer. So as ons moet teruggaan na die joules toe, sê nou maar hy het 50 joules hierso gehad, dan gaan hy dalk 25 meet hierso. So hierdie ding gaan 'n verskil meet van 25 joules. Okay? My syfers werk nie uit nie, by the way. Dis nou net for purposes of illustration. En dan gaan hy hierso 25 joules nou meet en dan gaan hy hierso 0 meet. Dan het hy weer daai hoeveelheid energie gespandeer. So wat ek probeer sê, wat die belangrike ding is, moenie worry oor die syfers hierso nou nie, maar wat ek probeer verduidelik is sien jy dat elke liewe elektron wat deur hierdie stroombaan beweeg, moet sy energie verdeel tussen hierdie twee gloeilampe. Hy kan nie al sy energie spandeer op die een nie en hy kan nie al sy energie spandeer op die ander een nie. Hy moet sy energie verdeel, want hy moet deur albei gaan. So hy het energie nodig vir albei. Dit beteken dat hy het net sê nou maar 6 volt om te spandeer, so hy moet 3 volt daar spandeer en hy moet 3 volt hierso spandeer. En dit maak dat hy kan veilig terugbeweeg dan daar. En hy het alles gespandeer wat hy gehad het, maar hy moes dit verdeel, want hy moet deur albei gaan en by albei energie spandeer. Hierdie is die moeilikste konsep gewoonlik om te verstaan van hierdie hele spul, is die volt. So ons sê die totale volt, die totale energie wat elke elektron kry, is gelyk aan die energie wat hy spandeer by die een in die serie en plus die energie wat hy gespandeer het by die ander ene in die serie. En as ons daai twee bymekaar tel, dan gee dit jou totaal. So 'n maklike manier om aan te dink, jy gaan by die huis uit in die oggend, jy het 'n sekere hoeveelheid energie en wanneer jy deur jou dag gaan, dan spandeer jy oral energie en teen die tyd wat jy in die aand by die huis kom, het jy minder energie, jy het dalk nog so klein bietjie oor, maar die totaal van wat jy gespandeer het in die dag, by elke liewe ding wat jy gedoen het deur die dag, dit is die totale hoeveelheid energie wat jy gebruik het deur die dag. En dit is jou potensiaal verskil vir die hele dag. Dit is hoekom ons sê dat 'n seriestroombaan 'n potensiaal verskilverdeler is. Met ander woorde, ons deel ons energie op tussen goeders. Okay. En dan hoe weerstand werk in 'n seriestroombaan is ons tel goeders net bymekaar. So my effektiewe weerstand vir die hele stroombaan gaan wees R1 plus R2. Alles in serie word net opgetel. Dit is baie belangrik as jy graad 10, 11, 12 is en jy sukkel met stroombaan berekeninge. Ek smeek jou, gaan asseblief terug, doen graad 9 vraestelle, graad 9 somme, graad 10 somme. Oefen hulle totdat jy so gemaklik is daarmee dat jy dit met jou oë toe kan doen, want jy stroombane raak meer gecompliseerd in graad 11 en graad 12, maar eintlik tot 'n groot mate doen jy nog steeds presies dieselfde werk in graad 11 en graad 12. En as jy nie die eenvoudiges kan doen, gaan jy nie die moeilikes kan doen nie. So, dis waar jy begin. Kom ons praat oor parallelle stroombane. Met 'n parallelle stroombaan, hier raak dit nou interessant. Jy ooit daaraan gedink as 'n stroom elektrone wat vertak? Dis presies wat dit doen, kan jy sien? So ek wil hê jy moet amper so maak met jou hande. Jy kan letterlik fisies voel die stroom vertak. So ek wil gou hê jy moet vir jouself imagine jy is 'n elektron wat beweeg deur hierdie draad en jy kom hierso by hierdie punt. Jy kan kies, gaan jy na hierdie gloeilamp toe of gaan jy na hierdie gloeilamp toe? Kan jy na albei toe gaan? Nee, jy kan nie na albei toe gaan nie. So jy moet kies. Jy gaan letterlik net werk doen in een van daai gloeilampe. Jy kan nie na albei gaan gelyk nie. So ek hou daarvan om hierdie ene wiskunde te maak in my kop en hierdie een is pouse. Ons gaan nou daarop kom ek dit maklik maak. So nou kom jy hierso by hierdie vertakking en jy vra jouself, wil ek kan net een van hierdie kies, ek kan nie albei kry nie. Wil ek vandag wiskunde doen of wil ek pouse toe gaan? En dan kies jy die rigting. Okay, so hierso verdeel ons stroom. So as ons hierso 10 ampere gemeet het hierso
almal het hierso deur hierdie ammeter hier beweeg. As ons ammeter hierso moes koppel in serie hierso in hierdie takke, gaan daai ammeter nog steeds 10 ampere meet? Nee, want daar gaan minder stroom deur elke tak beweeg, gaan daar nie? Dit is hoekom ons sê in 'n parallelle stroombaan is ons totale stroom gelyk aan I1 plus I2. So met ander woorde, die stroom hierso, as hierdie ammeter 1, ammeter 2 noem, ons lesing hierso, ons I1 lesing hierso, ons I2 lesing hierso, as ons hulle bymekaar tel, dan behoort dit ons mos die totale stroom te gee. So ons is cool daarso, en dit is hoekom ons parallelle stroombane stroomverdelers noem. Okay. Nou, kom ons imagine daar's 2 elektrone. Ons noem die een Pietie en die ander een Sunny. Daar's Pietie en daar's Sunny. Okay. En nou, Pietie besluit hy gaan wiskunde toe en Sunny besluit sy gaan pouse toe. Kom ons imagine net vir nou die 2 gloeilampe is dieselfde. Pietie gaan werk verrig in wiskunde en Sunny gaan werk verrig by pouse. Sy gaan baie praat, sy meisie is. So, dink gou vir my aan die volt wat hulle het wanneer hulle die huis verlaat. Soos vroeër, kom ons gebruik net 'n random nommer, kom ons gebruik sê net maar elkeen van hulle het 50 joules. Kom ons doen dit in volt. Piet en al sy vriende is 3 volt en Sunny en al haar vriende is 3 volt. Okay? Pietie gaan wiskunde toe. Hoeveel potensiële energie het hulle? 3 volt. Het hulle iets anders om te doen in die stroombaan? Nee, dis die enigste plek waar hulle met werk doen. So hulle spandeer die hele 3 volt hierso. Wanneer hulle hierdie wiskunde klaskamer verlaat, het hulle niks energie oor nie. Okay? En Sunny beweeg hierso deur hierdie tak en dieselfde gebeur. Gebruik alles. So as hierdie ding hierso aan die begin 3 volt gegee het, sy energie gegee het, jy gebruik al jou energie daarso. So dit is soos imagine jy verlaat die huis in die oggend en jy weet jy moet letterlik net een ding gaan doen. En jy kom dan terug en jy het al jou energie gespandeer op daai een ding. Jy het nie nodig om energie te spandeer in pouse nie. Vir jou, omdat jy net een sy van daai tak hoef te kies, hoef jy net energie te spandeer daarop. Ek hoop dit maak sin. Okay, so in 'n parallelle stroombaan sê ons die totale volt van die hele, die EMK gewoonlik, van die hele stroombaan is gelyk aan ons, as ons nou 'n voltmeter hierso moes oorspan, dit gaan wees, V1 gaan gelyk wees aan V2, want jou potensiële energie verdeel nie wanneer jy stroom verdeel nie, want daai elektrone wat daar ingaan, kan alles wat hulle het, daar spandeer. Daar's net minder elektrone wat daar ingaan. Graad 9, julle hoef glad nie hierdie te weet nie. Hier is ons formule vir effektiewe weerstand. Gewoonlik is hierdie nie 'n probleem vir mense nie. Hier is ons formule vir weerstand in 'n parallelle stroombaan. En hierdie mense, ek onthou toe ek nog hierdie matriek gedoen het, ek het altyd hierdie 6 formules vir my so neergeskryf. Voordat ek met stroombaanberekeninge begin het, want jy raak so maklik te mekaar tussen die stroom is gelyk of die V moet opgetel word of die stroom is hierso moet opgetel word en die potensiaal verskil daarso is gelyk. Skryf dit net vir julleself neer voordat julle somme begin doen, asseblief. Okay, so ek sal 'n ander video somme doen hiermee, maar hopelik gee dit jou 'n goeie idee van hoe hierdie werk en hoe om berekeninge te doen. So partykeer gaan jy sien wat hulle doen is hulle sal 'n serie ding doen in 'n parallelle tak. So hulle sal byvoorbeeld, kyk daar's ons sel nou, en dan sal hulle 'n tak doen en daar sal 2 goeders wees op 'n tak. So nou het jy 'n serie, daai serie sal jy dan eers hanteer soos 'n serie stroombaan en jy sal byvoorbeeld al die volt hierso optel en daai volt moet gelyk wees aan hierdie. So ek sê altyd, ek hanteer dit amper soos 'n hakkie. Ek werk die totaal hiervoor uit en dan gaan ek weer verder. Okay, die ander ding wat ek gou-gou wou verduidelik het wat ek van vergeet het, skus, is hierdie. Sê nou maar hierdie gloeilampe is nie identies nie. Sê nou maar die gloeilamp 2 se weerstand is baie minder as gloeilamp 1 se weerstand.
omdat dit pouse is. Ons weet almal realisties dat as hierdie regtig pouse was en hierdie is wiskunde, dan natuurlik gaan daar meer stroom na hierdie kant toe gaan as na daai stroom toe, né? Die stroom is eintlik net soos die kinders hierso, as daar meer weerstand is, sê nou maar hierdie is soos 10 ohm en hierdie is soos 2 ohm. Natuurlik gaan daar meer stroom hierdie kant toe beweeg, van daar's minder weerstand. Almal wil pouse toe gaan, niemand wil wiskunde toe gaan nie, maar dalk sal 'n paar mense wiskunde toe gaan net om pouse te vermy en die bullies en alles. En dalk is dit te vol op die skoolterrein en party van hulle sê ag kom ons gaan maar wiskunde toe. So 'n paar sal wiskunde toe gaan, maar meeste gaan pouse toe gaan want die weerstand hierso is net te hoog en hulle wil nie daarso beweeg nie. Dis baie belangrik om te verstaan want daar is berekeninge wat 'n mens dan kan doen. Dan sal hulle vir jou sê, "Oké, hierdie is 4 ohm en hierdie is 2 ohm. Kan jy vir my uitwerk wat is die stroom? Hoeveel stroom gaan deur elke ohm?" En dan moet jy nou vir hulle uitwerk hoeveel stroom beweeg deur elke liewe ene. So dan moet jy net uitwerk hoeveel stroom gaan daardeur. So jy kan sien omdat hierdie dubbel die weerstand is wat hierso deurgaan, gaan jy 'n situasie hê waar helfte van die stroom hierso gaan en daar gaan hierdie ouetjie gaan dubbel die stroom hê as daai ene want dit gaan oor die verhouding tussen hulle. So daar's 2 maniere om daai som te doen en ek sal in 'n ander video dit mooi verduidelik. So ek gaan totsiens sê en jy moet 'n lekker dag hê en as jy wil groepsklasse by my kry, onthou asseblief om te kyk vir die link in die description hieronder want ek het baie lekker klasse en ek wil jou nooi om my te join daarso. Dit sal baie lekker wees om jou daar te hê. Okay, jy moet 'n lekker dag hê. Bye.